Hallo julle, in vandaagse video gaan ons kyk hoe ons gewone breuke verander na decimale breuke of decimale getalle. Maar voor ons fisies die breuke gaan verander, is het net belangrijk om te weet die plekwoordes waarmee ons gaan werk. Sal focus op die plekke na die komma wat tiendes, honderdstes en duisendstes is. So hulle gewone breekwaardes sal wees 1 op 10, 1 op 100 en 1 op 1000. Goed, so wanneer ons dan nou gaan kyk na die fysische werk, hoe om gewone breek om te skakel in een decimale getal, is daar een belangrike reël wat ons moet onthou. Die noemer van hierdie breke wat jy wil verander, moet of 10 of 100 of 1000 wees. Of anders sal ek nie die breek as een decimale getal kan skryf nie. So kom ons kyk gou dadelijk na hierdie somme sommer. Ek het 3 tiendes, so my eerste vraag is die noemer 10, 100 of 1000? Ja, hy is 10. Daarom kan ek hom neerskryf as 0,3. Die volgende ene is 3 vijfdes. So 3 vijfdes, die noemer is nie 10 nie. So ons moet hierdie noemer eers gaan verander. So wat ek hier doen is, ek sê maal 2, maal 2 gaan vir my 6 op 10 gee. Sodra die noemer dan 10, 100 of 1000 is, dan kan ek een decimale getal skryf. So dis 0 vir die ene en ek het 6 tiendes. Goed, dan as ons nou kyk na 'n 3 kwart, 'n 3 kwart sy noemer is nie 10, 100 of 1000 nie, so hy gaan moet verander in 100. Ek gaan hom maal met 25, dan gaan het wees 75 op 100. Belangrik, as ek hierdie decimale getal gaan skryf, dat ek sal weet, as ek met honderdstes werk, dan beteken dit twee plekke na die komma, want dit is waar my plekwoordetjies is, tiendes en honderdstes. En dan wat ek doen is, ek vat die 75 en ek begin van achter af vorentoe te skryf. So ek gaan hier so sê 5 en 7, dan is dit 0,75. Goed, hier so het ons een breek wat sê 1 achtstes, so jy moet altyd onthou, achtstes sal altyd in 1000 verander. Jy maal hom met 125, dan gaan ek kry 125 op 1000. So as ek nou die decimale getal skryf, dan gaan ek 3 plekke na die komma moet hê, want ek werk met duisendstes, wat daar so is. So nou wat ek doen is, ek vat die 125 en ek skryf dit van achteraf neer, tensy ek kan sien dat daar 3 syfers is wat hier gaan inpas, dan kan ek skryf 125, so dit is 0,125. Goed, die volgende een waarna ons kyk, is 1 op 1000. So 1 op 1000 se noemer is klaar reg, ons hoef hom nie te verander nie. Ek weet dat ek 3 plekke na die komma moet invul, want dit is duisendstes. So dan vat ek die getal 1 en ek begin achter. Ek sê 1. En nou het ek 2 plekke wat oop is, wat ek met nulle gaan moet volmaak. So dit is 0,001. So kom ons kyk na 73 op 1000. Sy noemer is klaar reg, en dit stem saam. So ek het 3 plekke na die komma vir duisendstes. Ek het 73, so ek begin van achteraf skryf. So ek het 3 en 7 en ek kort 1 plek, so ek sit 'n 0. So dit is 0,073. Dan gaan jy somtyds nummers kry wat groter as 100 is. En wat jy dan moet verander, so dat jy dit as 'n decimale getal kan skryf. So hier het ek vir jou gegee 1 en 23 op 250. So dit is 1 jylle. Die 250 gaan ek maal met 4, dan word dit 1000. En die 23, as ek dit met 4 maal, dan word dit 92. So met decimale getal hierso gaan wees hele, so ek het 1 voor die komma en 3 plekke na die komma, want dit is duisendstes. So dan het ek die 92, dan skryf ek neer 2, 9 en ek kort 1 plek, so ek sit 'n 0.
So die antwoord is 1,092. So belangrijk, als ons kyk na hoe ons gewone breuke verander in decimale getalle, dan moet je altijd onthou om heel eerste te kyk of die noemer van die breuk 1,000 of 1,000 is. As hy nie is nie, dan moet je hom eers verander. En onthou, wanneer jy een noemer van een breuk met een getal vermenigvuldig, dan moet die teller van daardie breuk met diezelfde getal vermenigvuldig word, om jou equivalente nieuwe breuk te maak. En van daaraf skryf jy dan jou decimale getal neer.